Rolanda, jij speelt in een kort flik hier een jaar, genaamd Onder die Tafel. Ja. Was het lekker om het te doen? Ja, het was baie lekker, maar het is een lekker groep mensen. Ons het letterlijk voor 4 dagen om die tafel gesit en gegil en ook natuurlijk gewerk. Voor mij die lekkerste ding van zo'n project is die mensen samen met wie jy werk. Ja, so het maak nie saak wat jy doen nie, maar as jy samen met een groep fabulous mensen werkt, dan is die project sommer fabulous. Maar het is toevallig ook lekker geweest, want ons het die hele tijd geëet. Dus die ene, het was fantastisch, ek het die hele tijd excuse gehad om te eet. So as ek moet eet, dan vat ek so my extra goede tap, hulle die heerlijkste kos gemaakt. So as die pudding kom, dan sit ek vir hom in die mond hoor, net so homp. Maar ek denk, jy kyk nog steeds naar wat jy eet, selfs al ja. Mag jy kroek? Nee, ek doen. So as jy dan kroek, hoe kroek jy? Sonder dat enige moet sien. Nee, ek kroek slim. Met ander woorde, jy gaan die 4 pizzas op 'n aand eet. Nee, al is dit daar. Nee, al is dit daar, sal ek dit nie doen nie. Maar ek kry substitutes wat amper dieselfde is. Met ander woorde, ek hou van 'n aartappel, maar ek weet nou ek's O plus bloedgroep en my lyf hou nie van aartappel nie, maar my lyf hou van in die bloedgroep die een. Ja, dit werk vir my. So jy's O positief. Ja. Vleis, wat is dit vleis? Ja, rooi vleis. Baie lekker. Ja. So as ek nie aartappel in plaas van aartappel maak ek pompoen. Butternut. Dis net so lekker, eintlik lekkerder. Ja. En sê maar soos om nou ook jy sê daar was goed jy kon gecheat het. Hoe wat sou jy mee cheat? Of sou jy maar hapkoek vat as iemand as ek nou weet jy wat, ek kan dit nie vat as iemand vir jou iets aanbied en jy gaan, nee, dankie. Ja, dis omgeskryf. Ag, asseblief man. Ek sal dit eet en dan sal ek die volgende dag net baie water drink en bietjie gaan oefen of so. Ek gaan nie myself onneem van die lekkernye van die wêreld nie. Wêreld is klaar so suur plek. Ek stem saam, want jy gaan nie van een keer se koek eet gewig op daai. Nee, jy gaan nie. Ja. En dus ja, dis 'n ongesonde mindset om te hê om jouself die hele tyd. Ek dink ook so. Die hele tyd te sensor en te sê mag jy dit nie. En jy moet tog lewe geniet waar jy kan. Natuurlik, jy lewe net een keer. Ja, dit lyk baie mooi. Baie dankie. Is dit gesny vir blade? Ja, hierdie jaar ek is die voshaar nooi en die voshaar nooi het hulle besluit uit na kort hare. Maar ek doen ook 'n reeks, die Dion Opperman reeks bloedbroers en hulle is baie, hulle het ook gevra dat ek my hare bietjie korter maak so, want dit speel af in die 20s, 1920, so dit werk nou vir beide. Word het dan net anders gestaan natuurlijk? Helemaal anders gestaan, ja. Gaan hulle het ook hierdie rooierige skynsel hou? Ja, hulle hou daarvan, my karakter is so vierige feminist, so hulle hou bietjie van die kleur. Dit is natuurlijk gedoen, hè? Dit is mooi gedoen, hè? Dit is wat mooi is, is juist dat het natuurlijk. Ja, oeh, ek was bang geweest, mens weet nooit nie, ek soek nie 'n klomp strepe nie. Oeh, ja, nee. 4, 5 verskillende kleure in die hare, oeh. Ja, maar soek definitief nie 'n klomp strepe. Nee, ek sal wegkruip, agter 'n mis, onder 'n mis. Het jy dit al ooit gekleur, behalwe swart? Het jy al ooit iets anders gehad? Ek was al blond. Hoe het jy toe gelui? Jong? Ek, nie so goed, nee, my vel werk nie. Was dit wit of was dit geelig? Geelig. Okay. Maar dit was vir 'n theaterstuk, dit was vir Shakespeare lank terug. Wat so, is jy, Lady Macbeth of nee, Ophelia? Yes, nee, eers een van daai is nie. Dit was vir 2 Gents of Verona, so ek was 'n jong karakter. Ek ken dit glad nie. Ja, dit is nie baie populaire Shakespeare nie. So daar is die haare toe nog geblond gemaakt, dag 1 is hy nog blond, dag 2 geel. Okay. Was dit toe jy een student was geskiet? Nee, dit is ek net uit universiteit, ja. So ek was maar so goed soos 'n student. Want ek het ook die op my haare gepraat. Hoorie! En op universiteit het ek my haar allerhande kleure gehad. Ek het op 'n stadium my kop, die kophaar hier gebleach, nee. Dan sit ek so pink kleur in, dan is dit net so pink gedeelte, dan gel ek dat dit so opstaan. Koketeel. Dit is fantastisch. Was jou haare te kort? Ja, my haare was kort. Dan kan jy lekker met dit speel. Ja, en ek het dit self gesny. Maar dan doen ons nou produksie, dan het ons nou 'n sponsorship, nou gaan sny hulle dit. Jy's dan raai ek huis toe, dan bel ek my beste vriend, dan sê ek, dit lyk akelig, dit lyk ek huil en gaan te keer, dan gaan ek huis en begin ek snip. En dan lyk het beter. Dan lyk het beter vir my, maar dit eintlik verskriklik gelyk. Genade as ek nou die foto sien. Kyk, die ding met hare wat jy self sny is, dit lyk presies so. Of jy dit self gesny. Mense kan sien jy jou dit self gesny. En dan gaan jy dink, o, dis mooi wat was dit? Ek onthou nog daai jare toe die feather was. Dit was die vere. Oeh, nee. Mense kon gesien het, dis nie eers dit nie. Ja, nee. Opgeleier nie. Ek gesien dis 'n home job. Nee, soms ek 'n hape in die kop. Ja, dit is exciting. Ek dink dit hou ons aan die gang. Ja, ek hou van die feit dat ek ouer raak en ek bietjie meer styl het, dink ek. Lekker. Ja, dis goed om te eksperimenteer as jy jonk is, want dan weet jy wat jy wil wees en wat jy nie wil wees nie. Selfs met hoe jy lyk, hoe jy wil lyk en hoe jy nie wil lyk nie.
het nou al die ding gekry, jy is tevrede met hoe jy lyk. Like, jy is waar jy moet wees, nê? Nee. Ja, ek is baie gelukkig met wie ek is en ek dink dit ja, dit wys seker maar. Dis baie mooi en dit maak mense baie aantreklik, want mense kan agterkom wanneer iemand streef daarna en wanneer iemand op 'n plek van tevredenheid is. Ja. Maar jy was 'n mollige kind op skool. Weet jy, ek het dit nie besef nie, nê? Ek het nie besef ek so mollig nie. Ek het regtig gedink ek was nogal so raait geweest. Tot ek op 'n stadium siek geraak het. Ek het verkoue gehad of iets en ek kon vir 'n paar dae nie eet nie. En ek onthou ek het oor die foon gepraat met 'n pel vir my en ek het so in die gang gesit en ek het so gevat in my knie en toe voel ek ewe skielik daar's bene, die kniekoppe. So ek sê dis hoe ek moet voel. Dis hoe ek moet lyk. Like. Dit was baie snaaks, maar ek het glad nie gedink ek stik nie, tot ek die gewig verloor het, besef ek, oef. En ook nou nog, sê mense, mens met jy gewig verloor van ons jy laas geken het, ek kan dit nie verstaan nie, dat ek nou onlangs weer foto gesien, maar net so. Maar mooi. Ach jong, ek kan nie onthou vet nie. Vet is mooi, vet mense is maar nog altyd mooi. Enig iets is mooi as jy mooi mense is van binnen, jy weet. Baie dank, ek weet nie eens wat om daar te sê. Stem definitief saam. Ja. Die mooiste ding is 'n mooi hart. Ja. Dankie. Rolanda, baie dankie. Baie dankie. Geniet die rest van die feest. Baie dankie, Fani. Lekker. Dat is hy.